Lucia lees. Hallo liewe lesertjie, vandag lees ons 'n boekdash storie, Ouma se pragtige blomme, geskryf deur Lori Janey met illustrasies deur Amber Tak en ontwerp deur Rolei Leroux. Hy is ook vertaal deur Anita van Zyl. Kom lees saam. Ouma het die pragtigste blomme in die blombak voor haar venster. Robin wil baie graag die blomme pluk. Moet asseblief nie die blomme pluk nie, Robin. Ouma geniet dit so om die blomme te sien wanneer sy haar gordyne ooptrek. Vlinders dartel om die blomblare. Dis wonderlik as hulle kom kuier. Die bye maak die heerlikste heuning van die blomme. Die blomme maak almal wat by ouma se huis verbystap gelukkig. Die buurman ruik graag aan die blomme wanneer hy kom tee drink. Soms suig die suikerbekkies die soet nektar uit die blomme. Kyk, 'n klein kewertjie blink in die son en daar's 'n vet rispe. Moet asseblief nie ouma se blomme pluk nie, Robin. Dit sal baie gou verlep. Ek sal nie die blomme pluk nie, ouma, sê Robin, al wil sy baie graag. Sy voel 'n bietjie hartseer. Ouma wil nie hê Robin moet hartseer wees nie. Nou goed, Robin, sê ouma. Kies die blom waarvan jy die meeste hou en pluk dit vir jou. En ek het 'n idee. Kom ek en jy plant nog blomme. Fluit, fluit, die storie is uit. Maatjies, is dit nie net die beste om by ouma te kuier nie? As jy van die storie gehou het, druk die duimpie, deel hom met jou maats en volg ons vir nog lekker stories. Sien jou volgende keer saam met Lucia Lees.